Is voort en ons kom by boodskap nommer 8 en dit is Levitikus 11. Levitikus 11. Baie mense het verskoning gemaak vir vanoggend se diens. Ek wonder of hulle nie gedink het dit gaan die lang preek vandag wees nie. Nou is hulle verkeerd. Dit is nie vandag nie. Maar ek kan hom langer rek as dit moet. Dit is baie om te sê. Levitikus 11 en ons lees by vers 1. Levitikus 11 by vers 1. Iemand sê iets, markeer iets. Wat is dit? Een selfoon of wat is dit? Is reg. Is nie een probleem nie, maar is net beter om hom af te sit. Die Heere het vir Moses en Aaron gesê, sê vir die Israeliete, van al die diere wat op land hou, mag julle net die eet wat volledig gesplete klauwe het en herkou. Maar die wat net herkou of net gesplete klauwe het, mag julle nie eet nie. Dit geld vir die kameel, want alhoewel die dier herkou, het hy nie gesplete klauwe nie. Julle moet hom dus as onrein beskou. Dit geld ook vir die dassie en vir die haas. Een vark het weer volledig gesplete klauwe, maar hy herkou nie. Hy is vir julle dus een onrein dier. Julle mag nie die vleis van hierdie diere eet of selfs aan hulle karkasse raak nie. Hulle is vir julle onrein. In die geval van waterdiere mag julle alles eet wat vinne en skibbe het. Dit geld vir soutwaterdiere en varswaterdiere. Maar enige ding wat in die water lewe en nie vinne en skibbe het nie, is vir julle verbode. Hulle is vir julle verbode en julle mag glad nie van die diere eet, of selfs raak aan een wat dood is nie. Alle waterdiere wat nie vinne en skibbe het nie, is dus vir julle verbode. In die geval van diere met vlerke is die volgende soorte verbode en hulle mag dus nie geëet word nie. Arende, lammervangers, visarende, aasvoels, valksoorte, al die kraaisoorte, volstruise, nagvalke, seemeeuwe en alle soorte roofvoels, uile, visvangers, ibisse, flaminke, pelikane, swane, ooievaars, al die reiersoorte, hoephoepe, vleermuise. Alle insekte wat vlerke het en op pote loop is vir julle verbode. Julle mag echter die eet waarvan die pote so is dat hulle kan spring. En dis waarom Johannes die Doper springkane geëet het. Dit sluit in alle soorte springkane en krieke. Alle ander insekte wat vlerke het en op pote loop is vir julle verbode. Sommige diere se karkasse maak iemand wat net daaraan raak, onrein vir die rest van die dag. As iemand die karkas van so'n dier gedra het, moet hy sy klere was, maar hy is vir die rest van die dag onrein. Dis vir alle makdiere waarvan die pote nie volledig gesplete is nie, en wat ook nie herkou nie. Dis onrein diere, en elkeen wat aan die karkas van so'n dier raak, is onrein. Verder is alle viervoetige wilde diere wat nie hoewe het nie onrein. As iemand aan die karkas van so'n dier raak, is hy onrein vir die rest van die dag. As hy so'n karkas gedra het, moet hy sy klere was, maar hy is nog vir die rest van die dag onrein. Die volgende dierkies wat volop voorkom in die veld, moet julle as onrein beskou. Molle, muise en al die akkedissoorte soos geitjies, sandakkedisse, boomakkedisse, gewone akkedisse en ook verkleermannetjies. Dis onrein diertjies en elkeen wat aan so'n diertjie raak, as hy dood is, is die rest van die dag onrein. Enige iets waarop so'n dooie diertjie val, is ook onrein. Dit geld vir enige gebruiksartikel van hout, lap, leer of grove linne. Enige gewone gebruiksartikel. Dit moet in water gedruk word, maar vir die rest van die dag is het onrein. Eers daarna is het rein. As een van die diertjies in 'n kleipot val, is alles wat in die pot is onrein. Die pot moet dan gebreek word, want enige kos waarby water uit so'n pot gegooi is, is onrein. En enige vloeistof uit so'n pot is onrein.
Enige iets waarop een so dooie diertjie val is onrein. 'N klei oond of 'n klei kookplek moet in so 'n geval afgebreek word. Dit het onrein geword en julle moet dit onrein beskou. 'N fontein of 'n opgaardam is wel nie onrein as so 'n dooie diertjie daarin val nie, maar iemand wat aan die diertjie raak is onrein. As so 'n dooie diertjie op sand val wat gesaai gaan word, word die saad nie onrein nie. As dit echter gebeur wanneer die saad in water lê om te week, is dit onrein. As enige dier wat julle wel mag eet vrek, is iemand wat aan die karkas raak die res van die dag onrein. As iemand van die dooie dier se vleis eet of die karkas dra, moet hy sy klere was, maar self is hy vir die res van die dag onrein. Alle klein diertjies wat volop voorkom in die veld, is vir julle verbode, of hulle nou seil, of op vier pote loop, of baie pote het, julle mag nie een van hulle eet nie, want is verbode. Julle moet julle nie besoedel met een van die diere, dat julle onrein word nie. Ek is die Here julle God, wy julle aan my diens, en wees heilig, want ek is heilig. Julle mag julle nie verontreinig met enige van die kleiner diertjies wat volop voorkom in die veld nie. Ek is die Here wat julle uit Egipte laat trek het, sodat ek julle God kan wees. Omdat ek heilig is, moet julle ook heilig wees. Dis dan die reëling wat betrekking het op diere en voëls en op alles wat in die water lewe en op die grond beweeg. Julle moet noukeurig onderskei tussen rein en onrein. Tussen diere wat geëet mag word en diere wat nie geëet mag word nie. So ons lees dan tot sover saam uit Levitikus 11. En ek wonder wie van julle het al 'n stuk prediking uit Levitikus 11 gehoor in julle lewe. Dan mag dalk wees. Maar vir die wat nie het nie, julle gaan dit nou hoor. Het verg nogal moed om anders te wees, vriende. Byvoorbeeld, wanneer almal rondom jou in 'n sekere rigting gaan, dan gaan jy in die teenoorgestelde rigting. Min mense sien kans daarvoor, want jy word geetiketeer, jy word beskinder, jy word selfs vervolg. Is baie makliker om te kompromiteer en saam met die stroom te gaan. Ook in die kerklike opset is dit wat die maklikste pad is om te loop wanneer daar 'n kerk is wat van die woord van God afvallig geword het, is die maklikste pad om te kompromiteer. Want jy sal nooit vervolg word nie. Dis die gemaklikste roete wat 'n mens kan volg. Dit is byna soos die denkbeeldige voorbeeld van 'n man wat 'n vergadering van 'n sekere politieke party bywoon met wie hy heeltemal verskil en nou sit hy daar en opsetlik dra hy 'n hemp met die naam en die klere en die simbole van die party waarmee hy saamstem. Met almal sit daar met die simbole van hulle party, maar hier's een man wat totaal anders is as hulle en sy hemp wys dit. Sy hemp het nie die vermoë om hom anders te maak nie, natuurlik nie, maar die hemp leer 'n baie belangrike beginsel en dit is om anders te wees oor sake wat regtig saak maak vir jou. Dis 'n belangrike Bybelse beginsel. Om anders te wees oor die goed wat saak maak. Dink aan Daniël se drie vriende wat regop bly staan het terwyl almal rondom hulle kniel om die afgodsbeeld te aanbid soos wat die koning gesê het hulle moet doen, maar hulle konformeer nie, hulle kompromiteer nie, hulle volg die waarheid van die lewende God. En terwyl almal rondom hulle kniel staan, hulle regop so seer vingers, eintlik soos gesonde vingers. Of dink aan Ragab wat 'n rooi tou by 'n huisevenster laat uithang, terwyl niemand anders dit doen in die hele Jeriko nie. Dis nie die tou op sigself wat die krag het om haar anders te maak nie, sy's aan haar hart al klaar anders, maar die tou wys dat sy anders is. En uiteindelik het Israel die hele Jeriko verwoes, maar Ragab se lewe is gespaar. Dis moeilik aanvanklik
om helemaal uit te wees, om een rooi touw te laat uithang by jou venster, dat wil niemand, dis baie moeilik, maar aan die einde van die dag word sy gespaar en die ander sterf. Dis hierdie beginsel wat die Heere God recht van die begin af van sy volk Israel wou leer, daar toe hulle nog in die woestijn was, onderweg na Kanaan, die beginsel van, hoorie, as julle my volk is, as julle aan my behoort, dan is julle in beginsel apart gesit van die ander nasies. Julle staan alleen, julle is in beginsel anders, met ander woorde, julle moet het wys. Verstaan ons iets daarvan, vrienden, dat kan ons begin aanvoel waaroor gedeeltes soos hierdie wat ons gelees het, Leviticus 11, gaan. Jy weet, in hoofstukke 9 tot 10 het ons verlede sondag gesien hoe belangrijk dit vir God is dat daar onderscheid gemaakt moet word tussen rein en onrein, want hy is een heilige God. Onderscheide moet gemaakt word tussen waar en vals, reg en verkeerd. Dit is baie belangrijk vir die Here. En daarom kan een mens, as jy nou hoofstukke 9 en 10 gelees het, soos ons gedoen het, kan jy nou amper half iets verwag, soos wat hier in 11 tot 15 nou kom staan, en wat vir ons nou kom uitspel, wat is die verskil tussen rein en onrein in die praktyk, en hoofstuk 11 begin met hierdie hele, maar dat word 11 tot 15 is eintlik een geheel, so jy kon sê, en hoofstuk 11 begin dan met diere, rein en onrein diere, hy begin daar, en natuurlijk wil allemaal weet wat het vir ons vandag beteken. Jy weet maar die vraag wat ons allemaal altijd vraag, wat jy baie keer hoor, ach, jy het dit altijd gehoor, mag een Christen vark eet vandag? Die typische vraag. Want Leviticus 11 sê dat die vark onrein is. Ceremonieel onrein is. Ritueel onrein is. En ons gaan binnen minute antwoorde op daardie vraag kry, hopelijk. Maar kom ons doen so wat ons in die verlede gedoen het, al die vorige 7-8 boodskappe, en ons oriënteer net onszelf gou-gou vinnig aan die inhoud van hierdie hoofstuk. Ons gaan nie op die fyne detail, elke akkedis en elke mol en muis in nie, maar ons gaan net vir u wys 'n oorsig gee oor die inhoud van hierdie. Ag, eintlik, al wat ons eintlik hoef te doen is, ons kan eintlik net op 3 goed let wat die hoofstuk betref. En dit is, ons kan net vinnig 'n oorsigtelike blik neem op die diere wat hier genoem word, en dan kan ons kyk tweedens na praktiese voorbeelde van waar oortree is, en dan 3 kan ons kyk na die remedies, die regstellende aksies, die middele wat God gegee het om rein te word. En daarna gaan ons kyk na wat die gedeelte vir ons vandag beteken. Goed, nommer 1. Rein en onrein diere, hoofstuk 11, verse 2 tot 44. Watter diere mag Godse volk eet? Dis waar oor het gaan. Sekere diere is ceremonieel rein, ander is ceremonieel onrein. Rein, die diere wat gesplete klauw het en herkou, onrein. Die wat net herkou of net gesplete klauw het. Soos 'n kameel. Hy herkou, maar hy het nie gesplete klauwe nie. Of vark, hy gesplete klauwe, maar hy herkou nie. So hy is onrein. En dan kom hy en hy gee nie 'n lys. Ek weet nie of jy agtergekom het nie. As hy so deur mekaar hoofstuk lees, kom jy dit nie maklik agter nie. Maar jy het jy agtergekom dalk, miskien, of laat ek het maar sê. Die hoofstuk bevat nie 'n lys van voorbeelde van reindiere nie. Hy gee net een voorbeeld, hy gee net de redes waarom dieren nie kwalificeer nie, maar hy gee nie een lys van rein dieren nie. Daar die lys vind jy in Deuteronomium 14. Daar so een lys. Maar as jy afgaan na die laaste 2 versies van hoofstuk 11, dan sien jy wat eindelijk in die hele hoofstuk staan. Plus nog een rede daarvoor ook, en ek lees vir jy die laaste 2 verse waar hy sê, dit is dan die reëling, dit is nou die einde slot van die hoofstuk, dit is dan die reëling, wat betrekking het op diere en voels en alles wat op die water leef, op die grond beweeg, jylle moet nou keurig onderskei, hier is die rede, tussen rein en onrein, tussen diere wat geëet mag word en wat nie geëet word. En die vraag wat natuurlijk onmiddellik dan in die mense kop opkom is, maar op grond waarvan word sommige diere rein en ander diere onrein genoem? En dit nog deur die Skepper, wat hulle allemaal gemaakt het. Wat is dan die norm? Daar is diere in die lucht, daar is diere op die grond, daar is diere in die water.
Maar daar word nou gekyk, staan hier na sekere fisiese kenmerke, sekere aksies van beweging, en word daar afgewyk van daardie kenmerke, dan is so dier nou onrein, soos byvoorbeeld sekere voëls, wat ander diere eet, en met ander woorde dan ook bloed eet, wat onrein is. En met rein en onrein word natuurlik nie bedoel goed of sleg nie. Dit moet een mens dadelijk sê, want dit onmiddellik as jy dit lees, dan denk jy daaraan op, wat is verkeerd met die vark? God het dan die vark gemaakt, en hy het die skaap gemaakt. Wat is dan nou verkeerd met die vark? En die antwoord is, daar is niks verkeerd met die vark. Een vark wat een onrein dier is, is nie sleg nie, en een skaap wat een rein dier is, is nie goed nie. Die een is nie beter as die ander nie. Want toe God aan die begin, Genesis 1 en 2, alles geskep het, het hy self gesê dat alles goed is. Alles. Het gaan met ander woorde nie hier oor diere wat goed of sleg is nie. Dit gaan hier oor ceremoniële of rituele reinheid en onreinheid. Met ander woorde, wat is rein en wat is onrein wanneer het kom by die praktiese aanbidding van God en godsdienstige handelinge in ou Israel? En die goddelike bedoeling daarmee, om dit so te onderskei, was om 'n bewussyn by Israel in te prent, dat hulle anders is as ander nasies. Dat hulle onderskeie is van ander nasies. Eet die Filistyn en die Amoriet net wat hy wil, dan eet Godse kind nie wat hy wil. En so kom die besef by die Israeliete, dat jy weet, die besef van, kom ek sê in my eie woorde, die besef van net soos wat ons God hier helemaal anders is, is die gode van die nasies. Hy is helemaal anders as die gode van die nasies, en net soos die mense wat aan hom behoort, ook anders as die mense wat die afgode dien. Eet die Moabiet vark, of offer die Filistyn vark, aan sy gode, dan moes die Israeliet weet, die ware God het my uitverkies om aan hom die gans andere te mag behoort, en daarom eet ek nie wat die afgodsdienaar eet nie, en offer ek nie wat die afgodsdienaar offer nie. Dit is die beginsel van anders wees. Heilig beteken anders. So, dan die tweede en die derde punte wat hierdie hoofstuk betref is kort en maklik. Punt 2 is dan, nou het ons gekyk na die diere, nou kyk ons tweedens na voorbeelde van hoe oortree kan word. Verse 8, 24 tot 28 en 31 tot 40. Toe behalwe vir die nie eet van sekere diere, gee Levitikus 11 ook voorbeelde van sekere ander soort van praktiese situasies waardeur die Israeliet homself onrein kon maak. Byvoorbeeld soos, hier is nog voorbeelde, soos die raak, die aanraak van 'n karkas van 'n dooie onrein dier, of selfs 'n rein dier wat onnatuurlik gesterwe het, mag nie aangeraak word nie, en ook die raak van dooie onrein diere aan potte, panne, water, kos, maak dan daar die goed onrein, met ander woorde wat dood is, is ceremonieel onrein. En dan derdens die remedies, die regstellende aksies, word hier uitgespeel. Dit is nogal een logische vraag, wat die mense nou gaan vraag, en vraag jy vir jouself, maar hoe gemaak nou, want hierdie goed is die sonde nie. Hierdie, dit is iets anders hierdie as sonde. Hierdie ceremoniële onreinheid is nie sonde soos waarvoor die offers nodig was wat die begin van Levitikus uitspel nie. So nou word hier nie gepraat van as jy nou aan 'n verkeerde ding gevat het, dat jy nou moet een van die offers noodwendig bring van hoofstukke 1 tot 7 nie. Nee, die geneesmiddels is eintlik vreeslik eenvoudig. Die eerste is, wag tot son onder, dan is jy rein. Die tweede is, was jou met water, was jou klere, was jou panne, was jou potte. Derde is, sommige goed, vernietig dit.
vernietig dit. So dis wag tot die son sak. Was met water. Vernietig dit. Die ding. Die pot. Die wat ook al. Die kos. Dis die remedies. Maar niks hiervan beantwoord die eindelijke vraag wat in ons koppe sit nie. Want die eindelijke vraag wat in ons koppe is, is so what? Vir my. Wat maak de saak? Wat het die eet van mense onder die ou verbond te maken met Christus gelowiges in die nieuwe verbond sy geloofslewe? Dis die vraag. Dis wat in ons allemaal sy koppe sit. En dis nou op hierdie punt en by hierdie vraag wat ons aan die om die boodskap mee te beginne afrond, waar ons die Nieuwe Testament nou moet nader trek, om nou vir ons die groter prentjie te laat sien. En die eerste gedeelte, ek wonder wie van julle al kon dink, maar ek wil nou nie die vraag vra nie, want dan gaan daar klomp antwoorde dalk uitkom, dan het ons skoolklas. Maar daar is een gedeelte in die Nieuwe Testament wat hierdie ding net so aanspreek. En dit is, wie het gesê? Sê weer? Jy is nou by die tweede gedeelte wat ek wil lees. So jy dink te vinnig. Goed, die eerste gedeelte is Handelinge, gooi hem vir ons Gerard, Carmen. Handelinge 10. Handelinge 10, 9 tot 28. En nou net voor ons dit lees, ek gaan vir julle die hele gedeelte op die skerm wys, maar voor ons dit lees wil ek hê, ons moet net gou-gou oriënteer, dat ons net gou-gou, want kyk, ons spring nou van Leviticus af na Handelinge toe. Nou laat ons nou net gou-gou in gedagte hou, dat dit wat ons hier gaan lees afspeel, plaasvind met ander woorde gedurende die eerste jare van die bestaan van die Nuwe Testamentiese Kerk, met ander woorde net na die opstanding van Christus en die uitstorting van die Heilige Gees. En nou is die apostel Petrus op hierdie moment, is die apostel Petrus in Joppe. Maar wat hy nie weet nie, is dat daar een Romeinse officier is, met die naam van Cornelius, wat omtrent 40 kilometer daar vandaan in Caesarea woon. Dis een dorp noord in die noordkus van Israël. En hierdie Cornelius was nie een Jood nie, hy was een nie Jood, hy was een Gentile, een heiden, maar hy was deur een engel besoek, en die engel het vir hom gesê, hy moet vir Petrus laat haal. Dit weet Petrus nie, hy weet niks van daai nie. Cornelius stuur toe twee diensknegte en een soldaat na Petrus toe om hom te laat haal 40 kilometer ver. Maar die engel het vir hom gesê, ou boetie, kry jy vir Petrus, ou vriend, en hy sal vir jou precies vertel hoe jy gered kan word. Kry hom. Maar nou is Petrus een Jood, en Cornelius is een nie Jood. Petrus is rein, Cornelius is onrein. Hy is nie besny nie. Oho, en een Jood kom nie na by so'n huis nie. Hy kom nie eens by die voordeur nie, om homself nie onrein te maak nie. En nou kom daar een interessante ding. Kyk hier, kyk nou hier. Die volgende dag, teen 12 uur die middag, toe hulle op hulle reis is, al na by die dorp, het Petrus opgegaan na die dakstoep van die huis om te bid. Dis nou in Joppe. Hy het later honger geword en hy wou iets hê om te eet. Terwyl die mense die ete klaargemaak het, het hy in geestesvervoering geraak. En hy het die hemel oopgesien en eet soos 'n groot doek, wat aan sy vier punte neergelaat word, sien afkom grond toe. En daarin was van al die viervoetige en kruipende diere van die aarde en al die willevoels, hy hoor toe een stem wat vir hom sê, kom Petrus, slag en eet. Leviticus 11 sê, nee. En hy weet het, hy sê, Jood, die stem uit die hemel sê, ja, eet. Nou wat nou? Nou is die man in 'n moeilikheid. Hy is nou in 'n moeilikheid.
Petrus sê vers 14, nooit nie, Here. Ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Hy hoor die stem toe weer een tweede keer vir hom sê, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit het drie keer gebeur, en daarna is die doek weer in die hemel opgetrek. Toe Petrus nog wonder oor die betekenis van die gezicht wat hy gesien het, kom die mans wat deur Cornelius gestuur is by die voordeur aan. Hulle was op soek naar die huis van Simon, dit is Petrus, en doen toe navraag of Simon, wat ook Petrus genoem word, daar thuis is. Terwyl Petrus nog nadink oor die gezicht, sê die Heilige Gees vir hom, daar is drie mans wat jou soek. Kom, gaan onder toe en moenie aarzel om saam met hulle te gaan nie, want ek het hulle gestuur. Petrus het onder toe gegaan en vir die mans gesê, hier is ek, dis my wat julle soek, waarom is julle hier? Hulle sê, kaptein Cornelius, oprechte en godvreesende man, maar hy was nie gered nie, let op, hy was oprecht en godvreesend, maar nie gered nie. Van wie die hele Joodse volk hoogachting het, het een openbaring dier een heilige engel gekry, dat hy na sy huis, u na sy huis moet laat haal, om te hoor wat hy te sê het. Petrus nooi hulle in en geef hulle die huisvesting. Die volgende dag het hy en een paar van die gelowiges in Joppe saam met hulle gegaan. En een dag later in Caesarea gekom, Cornelius het hulle al verwag en het sy familie en huisvriende reeds met mekaar geroep. Toe Petrus daar kom, met Cornelius om tegemoet gegaan en eerbiedig gekriel, maar Petrus laat hom opstaan en sê, staan op, ek is self ook maar net een mens. Terwyl Petrus met Cornelius praat, gaan hy die huis binnen, waar baie mense by mekaar aantref en hy sê, julle weet dat die Jood nie met iemand van een ander volk mag omgaan, of by hom in die huis mag kom nie, maar God het vir my gewys, dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. Wie kan die skakel met Leviticus 11 sien? Daar is een skakel met Leviticus 11. Tjoep, stil. Daar die doek is gevul met allerhande dieren, wat volgens Leviticus 11 onrein is. En Petrus sien dit in die visioen. Dit is nie een wonder dat hy as een Jood onmiddellik weier om het te eet nie. Hy is so oortuig dat hy selfs vir God nie sê. Daar is nie een manier hoe hy dit eet nie. Al kom die opdrag ook van God. Want hy dink die Here stel hom dalk voor die toets, om te kyk of hy Leviticus 11 gehoorsam of nie. Maar nee, kyk weer na die Here se motivering in vers 15. Gaan jy vers 15 vir ons kry? Kyk na die Here se motivering in vers 15. Hy sê, wat God, daar in die middel van die vers, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Petrus was onthuts, omdat die nakoming van die voedselwette van Leviticus die kenteken was van een getrouwe Jood. Dit het die Jode onderskei van die nie-Jode. Die onderskei tussen rein en onrein kos het God se uitverkiesing van Israel versimboliseer. Net soos God sy keuse van alle nasies tot Israel beperk het, so moes hulle ook hulle ete, hulle voedsel beperk. Maar met die Here Jesus se koms, onthou op hierdie punt wat ons nou hier in Handelinge 10 gelees het, het Jesus nou klaar gekom. Die Heilige Gees is klaar uitgestort. Met die koms van Jesus en die uitstorting van die Heilige Gees, is die nasie Israel nie meer die profeet, die primêre fokus van Godse genade nie. Die skeiding tussen Jode en nie-Jode is opgehef. Het gaan nie nou meer oor Jood wees nie, en nou moet jy dit eet en dit eet en dit eet, so dat jy nie lyk soos een Moabiet, of een dit of een dat nie. Het gaan nie nou meer daar oor nie, die scheiding tussen Jode en nie Jode is opgehef, sê die apostel Paulus in Efesiërs. Daarom verval die sin en die betekenis van die voedselwette ook, want dit het nou nie meer sin nie. Kan allemaal dit verstaan? Daar het een duidelike verandering plaasgevind. Die Heere God het besluit om die kategorieë van rein en onrein te verander. Nou is geen dier onrein nie. Wat een feit is, wat die hele Nuwe Testament vir ons bevestig, die gedeelte wat Sofia net nou daar genoem het, wat ons nou net in hierdie oomblik gaan lees.
Kan ek net as 'n hakkie sê, net om myself in die rede te val, daar's mense wat dink dat hierdie voedselwette in Levitikus 11 was eintlik deur God bedoel om die Israeliete se gesondheid en higiëne te dien. Maar hier is nou 'n bewys dat dit nie die geval was nie, want waarom sou die Here nou skielik nie meer besorg wees oor mense se gesondheid nie? So dit kon nooit die rede wees nie. Die rede was, laat ek dit weer sê, om in te skerp. Die rede was dat die Israel en die ander nasies van mekaar onderskei moes word, dat hulle anders moes wees, maar dat daardie verdeling tussen Jode en nie-Jode met Christus se koms opgehef is. Nou word gered alle mense van alle nasies wat in Jesus Christus glo. Dis die nuwe volk van God. Dis baie belangrik om dit te sien. Die Here wou hê Petrus moes die manier hoe hy na kossoorte kyk verander om hom te lei na baie groter verandering in sy denke, en dis die manier hoe hy na mense kyk. Kan hy anders kyk na hierdie diere, dan gaan dit hom help om anders te begin kyk na mense, bedoelende nie Jode, wat hy altyd gedink het is onrein, hy mag nie eens in hulle huise kom nie. Die Jode, die nie Jode, as onrein beskou. Petrus, verander nou jou idee hoe jy oor die diere dink, dan help ek jou om anders te begin dink oor mense, want dit is wat die nuwe verbond nou kom doen. Petrus weet dat die voedselwette in Levitikus 11 ontwerp was vir hierdie doel, om Israel te help om hulle self te sien as 'n volk wat apart gesit is vir God en heeltemal anders is as die nie-Israelitiese nasies. Hy weet dis die doel daarvan. Hy weet dit. Die voedselwette van Levitikus 11 het die doel gedien om die volk Israel voor te berei op volwassenheid. Volwassenheid in die sin van hoe om te weet, hoe om in jou hele lewe anders te wees as mense wat nie die Here ken nie. Dis 'n volwassenheid wat eintlik, kan jy amper sê, kan ek dit aan aanhalingstekens sê, dis 'n volwassenheid wat eintlik eers regtig deurgebreek het met die koms van die Here Jesus na die aarde. Dat jy nou in die Here Jesus beginne verstaan wat dit beteken, hierdie volwassenheid, wat dit beteken om in jou hele lewe anders te wees, sonder om wetties te wees. Dus dit, met ander woorde, jy kan sê, ek sê dit in aanhalingstekens, ek sê dit met bewing, maar ek probeer om nie te dwaal nie. Maar dit is asof in die ou verbond tyd, die tyd voor Christus, was die volk in 'n sekere sin in 'n soort van 'n onvolwasse stadium wat verander het met die kruis en die uitstorting van die Heilige Gees in die bedeling van die nuwe verbond waarin ons nou is, na 'n fase van volwassenheid waar ons die volle betekenis en die impak hiervan baie beter verstaan met die koms van Christus. En dan is dit vanselfsprekend tog dat die doel van die voedselwette, die doel van die voorskrifte oor goed soos klere drag en melaatsheid en die aanraak van dooies uitgedien is. Dis uitgedien. Dit spreek van self. Nou, Sofia, hier kom ons nou by jou stuk. Dat die fase van volwasse wording van God se mense met die koms van Jesus en die aanbreek van die nuwe verbond in sy bloed aangebreek het, word baie mooi geïllustreer in hierdie gedeelte. Markus 7. Markus 7, 14 tot 23 is 'n insident waar die fariseërs kom en waar hulle Jesus se disippels veroordeel omdat hulle nie hulle hande seremonieel reinig voor hulle eet nie. Soos Moses gesê het, hulle moet doen nie. Nou doen Jesus se disippels dit nie. Nou kom die fariseërs en sê, hey, wat gaan hier aan? Wat gaan hier aan? Julle reinig nie julle handjies.
seremonieel nie. En nou antwoord Jesus hulle en hy sê, daarna het Jesus weer die menigte nader geroep en gesê, luister julle allemaal hier na my en verstaan dit goed. Niks wat van buiten af in een mens ingaan, kan hom onrein maak nie. Maar die dinge wat uit die mens uitkom, dit maak hom onrein. Toe hy van die menigte af weer huis toe gegaan het, het sy disciples toe vir hom kom vra oor die beeldspraak wat hy gebruik het. En hy sê vir hulle, nou verduidelik hy dit, hy sê, so verstaan julle dan ook nie, ouwens, begryp julle nie, dat niks wat van buiten af in een mens ingaan, om onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag, en daarna uit sy lichaam uitgaan, daarmee, nou sê Markus dit, die woordkie hier onderaan, die laaste sinnetjie sê nie Jesus nie, Markus interpreteer en dan sê hy, daarmee het Jesus alle kos rein verklaar. Maar het hy verder gesê, wat van binnen af uit een mens kom, dit maak een mens onrein. Van binnen af uit die hart van die mens kom die slechte gedagtes, onkuisheid, diefstal, moord, overspel, hebzig, kwaadwilligheid, bedrog, losbandigheid, afguns, kwaadpraterij, hoogmoed, ligsinnigheid, al hierdie slechte dinge kom van binnen af en dit maak een mens onrein. Met andere woorden, die Leviticus lys van voorskrifte oor reinheid het duisende jare vorentoe gewys na hierdie lys van Jesus toe. Is dit nie wonderlik en aangrypend nie? Die goed wat jou verontreinig het in die ou verbond, was bedoel om die ou volk Israël te onderrig en op te voed oor wat die goed is wat jou rarig verontreinig. En dis nie varkvleis of die aanraking van dooi is nie. En om hulle te leer hoe om apart gesit te leef, wanneer het kom by dit wat die hart verontreinig. Natuurlijk moet ons, kan ek maar weer in hakies net sê, ons moet natuurlijk voorzichtig wees met hierdie in die dae waarin ons lewe, want jy weet die woord andersheid en anders wees is vandag baie gewild in die context van die wereld. Jy weet, kyk hoe lyk my hare, kyk hoe lyk my kleren, kyk wat ek doen. Jy weet, dit is nie bedoel om apart gesit te wees nie, dit is juist om uit te stuig oor ander. Die andersheid van die wereld vandag is bedoel om jyself op te blaas. Het gaat alles oor jyself, oor die eie glorie. Net die teenoorgestelde as wat God bedoel het, daarmee dat sy kinders apart gesit vir hom moet lewe, omdat het oor sy glorie gaan. Om anders te wees is met ander nie 'n doel op sigself nie, het gaan oor God. Maar dit is nie hoe die wereld dit sien. Luister na 1 Petrus 1. As gehoorsame kinders, dis nuwe verbond hierdie, as gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeger gehad het, toe julle God nie geken het nie, nee, soos wat hy julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, en dit haal uit Leviticus 11 aan, want ek is heilig. So die Here se bedoeling is baie duidelik dat uiterlike heiliging die gevolg is van innerlike heiliging. Luister weer, uiterlike heiliging is die gevolg van innerlike heiliging. Anders is die uiterlike heiliging net dood. Dit is vormlike, dooie pligpleging sonder die lewe van die Heilige Gees in die mense hart. Oh, my weeg, dit is verskriklike belangrike waarheid. Mense, dit is belangrik. Apart gesit in die innerlike mens, omdat ek Jesus ken en vervul is met die Heilige Gees, dit lei tot die uiterlike verheerliking van God in die lewe van elke dag. Maar jy moet dit nie omkeer nie, want die Jode het omgekeer, toe dink hulle, wow, omdat ek nie aan dooies raak nie, omdat ek nie vark eet nie, omdat ek nie my mond in 'n akkedis sit nie, ensovoorts, nou is ek die man, jy weet, vir die Here. Hulle het omgekeer, uiterlike
en dan die innerlijke beteken niks. Daar gaan niks aan hierso nie. Vrienden, dis uiterlijke. Vrienden, luister, ek sê dit in een sinnetjie. Uiterlijke andersheid sonder innerlijke andersheid beteken niks. Is dood. Dis die rede waarom die ware reiniging van die hart by die kruis van die Here Jesus Christus so kernbelangrik is. Jy kom na hom, jy erken in sak en as, dat jou innerlijke mens korrupte verrot is, en dat jy een lewe van kompromie lewe, en jy belewe die kracht van sy vergifnis, en die nieuwe lewe wat in jou hart inkom, en hoe die Heilige Gees nieuwe begeertes in jou binnenste plaas, wat jy nooit voorheen geken het nie. Nou voel jy ewigskielik uitgemergel, sonder die lees van die Heilige Skrif en gebed, en jy voel om jouself met mense te omring, wat dieselfde hart as jy het. En as jy dit nie het, voel jy uitgemergel, voorheen het die lees van die Bybel, in gebed, in die geselskap, van die aan die brand Christene, het dit jou uitgemergel. Nou is het omgedraai, nou is jy uitgemergel daar sonder. Wat een wonderwerk het gebeur. Dit is nie een uiterlijke wonderwerk nie. Dit is een wonderwerk van genade in jou. Wat het dan binnen in jou gebeur? Een wonderwerk van God. Dit is die nieuwe lewe. En dit gebeur nie net met Jode nie. Dit gebeur nou met mense uit al die nasies. Die ou scheiding is opgehef. Dis die nieuwe lewe van die Heilige Gees. Die ware reiniging wat niks te maak het met varkvleis eet nie. Kan allemaal verstaan in die kerk. Maar is daar dan nie vir een Nieuwe Testament gelovige een raakpunt met Levitikus' voedselwette op een manier nie? En die antwoord is, daar is. Kyk hierna. Of julle eet of drink, wat julle ook al doen, doen alles tot eer van die Here. Eerste Korintiërs 10, 31. Dis nieuwe verbond. Dis die voedselwet wat geld vir iemand wat in Christus is. Amen. Kom ons bid.